Catherine wou jy was, my hart het al toe gegaan, en my vriende is die watersin, die stukkies op blanke taal, jy maak my in sekonde oud, jy maak my in sekonde oud, is al lang, my hand het weer ergens gekry. What's up ouwens, dis Jaco hierso van Juba Musiekskool en van Afrikaanse Kitaar tutorials en ek gaan gou leer om die song te speel van Spoegwolf. Baie lekker sang, ek het die PDF wat jy kan download vir die les met al die lirieke deel 1 en deel 2 en dan kan jy dit lekker saamjol. En ja, so, die eerste ding wat ek jou wys, voor ons na die, of kom ons kyk gou eers na die chords, kom ons doen gou eers die chords, dit is dalk die belangrikste ding, hulle gebruik hierdie basic chords in die key van G, hierdie G, kom ek wys, close-up vir julle, dat is een G, okay, en ek speel die G so, in plaas van hierdie vinger daar, dat jy hierdie snaar mute, dat hierdie vinger oop is om ander cool goeders te doen. Ok, en dan G/F sharp is like so, so dat is G. En hy gaan altyd na die E minor toe. Ok, so dis basically G/F kruis, E minor 7. Ok, en dan C, like so. Onthou my boonste snaar te mute hier so. En dan gebruik hy in die middel van die liedjie gebruik hy F ook, ek gebruik die maklike F en mute die boonste snaar. Okay. Die D en A minor. Okay, ons gebruik ook die gewone E minor nou en dan, maar ek sal dit alles gaan. Hier is die intro progression en dit, maar kom ons doen gou die strumming pattern. Like so, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, en jy kan die eerste een meer van die bassnare gebruik en die tweede een meer van die alliesnare, so jy kan soos boom, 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 boom. Okay, you get the idea. En dan die picking pattern, as jy hom wil pick, 1, 2, 3, 4, 5, 6, basically die duim volg maar net die root note van die chords. Die root note is die groenes. Okay, jy sal sien al die chords het 'n root note een of ander plek. Okay, cool. So, dan kom ons speel net gou deur die vers. Okay. Hier gaat ons. Catherine wou jy was, my hart het al hier toe gegaan, al te doen, en my vriende is die watersin, om die stukkies op blanke taal, jy maak my in sekonde, kom ons stram hom, en dan, jy sal sien daar waar ek hulle, so geonderstreep het, dit bedoel hy deel 'n bar, so dan sit 1, 2, 3, 4, 5, 6,
as opposed to dat die hele bar net op een chord bly. Okay. So, hierdie is 'n baie mooi deur. Maar staan my dichterbij. Ek kan nie onthou gaan nou lyriek nie. Ek jou hande was in my daai. Soos 'n full instrumental wat hulle daai chord speel wat ek daar sien. Okay. Sweet, dis al. En dan die tweede deel is maar baie meer basic, bietjie anders as die eerste deel, die chord progression, maar bietjie stadiger, baie stadiger. En sorry, die woord is bietjie verkeerd gespel daar, maar dis die lirieke. Ek het die lirieke online gekry en toe vul ek maar net die chords in. So, ek sal die link in sit vir die PDF, jy kan dit download, jy moet net jou e-mailadres kies en 'n password kies, as jy nog nie 'n user is by ons website nie, en jibamusic.com, en dan kan jy dit download verniet, as jy 'n user is. As jy nie 'n user is nie, moet jy opteken, maar dit vat so 1 minuut, is net, kies 'n e-mail, password. Cheers, ons gaan nog Afrikaanse tutorials doen, lekker dag. Do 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 do.